Hey, goeiemôre. Baie welkom by hierdie erediens waar ook al jy is. Mag die Here hierdie preek gebruik en in jou lewe inspreek. Ek gaan geleentheid gee vir die dankoffer opgeneem te word, so julle kan dit nou doen. Julle kan pause en sommer die snapscan gebruik om dit te doen. Baie dankie vir julle bydrae. Ons loof en prys die Here dat ons dit ook kan gebruik terwille van sy koninkryk ook. En kom ons maak die oë toe. Vra ons die Here se seën ook op vanoggend. Vader, baie dankie dat ons in hierdie oggend kan weet dat U by ons is. Maak nie saak waar ons sit nie, of ons nou alleen is met 'n paar mense saam in 'n groep. Here, dankie dat U hier gaan werk, want U woord, ons wil U woord preek, Vader. Ons wil nie menslike opinies weergee nie, ons wil nie ons eie opinies weergee nie, ons wil U woord preek en ons wil U woord leef. So help ons om deur die werking van die Heilige Gees wat nou in ons harte werk, Here, 'n verstaanbare raamwerk te kry van wat dit beteken om in gehoorsaamheid aan U te leef asseblief Vader. Dankie dat U Heilige Gees dit vir ons ook gaan duidelik maak dat U die woord vir ons gaan oopbreek in hierdie oomblikke. Ons loof en prys U daarvoor. Amen. Dan sê ons is natuurlik besig met die gelykenisse van Jesus en kronologies probeer ons deur dit gaan. Moet my nie daarop hou nie, maar ons gaan probeer min of meer kronologies daardeur gaan. So vanoggend is ons weer besig met 'n gelykenis wat Jesus vertel wat 'n powerful punch gee en dis deel van sy bergpredikasie in Matteus 5. As daar een ding is wat ek dink die duiwel probeer wys maak en as hy dit vir die kerk wys gemaak het, dan het hy hulle waar hy wil hê en dit is dat ons nie regtig meer invloed kan uitoefen nie. Dat die realiteit is dat die wêreld nie meer kan verander nie, dat God nie meer werk in die wêreld nie, dat hy ons nie wil gebruik nie. En baie keer, dink ek, skep ons ons eie probleme, want ons dink ander mense moet die invloed hê, of die ouens wat leierskap is, of die ouens wat in die gemeente is, die predikante, die leierskap van die gemeente, hulle die invloed, hulle die geestelike invloed op die wêreld, maar die gewone pleb soos ek, die ou wat luister na die preek, ons het nie 'n invloed nie. En ons kan eintlik niks doen om die werklikheid waarin ons leef te verander nie. Nou in 'n sekere sin is ek nie besig om te verkondig wat se boek se naam How to Make Friends and Influence People nie. Dis nie wat ek sê nie. Dis nie in ons wat die invloed lê nie, maar wie in ons is wat die invloed het. Dit is 'n verskriklike belangrike ding dat ons al verstaan dat die Gees van God wat in ons leef deur ons skyn en dat dit sy lig is wat mense verlig en wat mense verander en 'n invloed het op die realiteit waarin ons nou leef. Ons het 'n invloed. God se invloed, Christus se invloed, die invloed van die evangelie wat binne my leef. Dit is 'n wonderlike skat wat invloed het op mense rondom my. En die oomblik as ons dit nie meer glo nie, dan het ons verval in hierdie ding van maakie saak wat ek doen nie. Dit bly maar dieselfde of ek nou leef vir die Here of nie leef vir die Here, of ek nou gehoorsaam is of nie gehoorsaam nie, dit het geen invloed nie. En hierteen het Jesus gaan hierdie gelykenis van Jesus. Nou Matteus 5, blaai gesame na Matteus 5 vers 13. En almal ken hierdie gedeelte en ons gaan nie so seer kyk na die eerste gedeelte nie, maar na die tweede gedeelte van hierdie gelykenis van Jesus. Jesus sê hierso: julle is die sout vir die aarde, maar as sout verslaan het, hoe kry 'n mens dit weer sout? Dit is niks meer werd nie, dit word buitekant weggegooi en die mense vertrap dit. Nou hier is die een waarop ek wil fokus vanoggend, wat baie keer minder aandag kry. Julle is die lig vir die wêreld. 'N stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander en dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Kom ek lees dit gou weer vir julle, volg dit weer. Matteus 5 vers 14. Julle is die lig vir die wêreld. 'N stad wat op die berg lê, kan nie weggesteek word nie. Dis 'n onmoontlike. 'N stad wat op 'n berg geplaas word. En baie keer verwys dit ook na Jerusalem gewees. Die stad op die berg, as jy ooit in Israel was, as jy so onder deur die brug kom en jy kyk so op, dan lê hierdie stad voor jou op 'n berg.
En dis waarvan Jesus eintlik verwys. Hy sê julle is 'n stad op die berg. Julle is die nuwe Jerusalem. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander en dit gee lig vir ons almal in die huis. Laat julle lig so vir die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en hulle Vader wat in die hemel is verheerlik. As ek dink aan hierdie gelykenis van Jesus oor die lig en die sout, dan dink ek oor daai advertensie. Ek dink dit was Ellen Gray se advertensie. Waar die pa vir die kinders 'n paar rand gee of 'n paar sente gee en sê koop iets wat hierdie hele kamer kan vul. En dan gaan die een seun en hy koop 'n klomp strooi en hy gooi dit in die kamer en die pa sê nee, dis mooi en die ander seun koop 'n vuurhoutjie en hy steek hom aan die brand en die hele kamer word verlig. Die hele kamer word verlig. Dit kos een vuurhoutjie om 'n kamer te verlig, om lig te gee aan almal. En dis hierdie beeld wat Jesus gebruik. Nou, interessant genoeg, die sout is die moreel-etiese beeld. Die moreel-etiese lewe van 'n kind van die Here wat 'n bewarings karakter het om die wêreldse morele etiese lewe te op te lig, om dit te beskerm, om dit te bewaar, sodat dit nie heeltemal uit mekaar uitval nie. Die verstaan daarvan is dat ons as kinders van die Here so moet leef in gehoorsaamheid aan die Here, dat ons morele standaard moet hoor wees, sodat wanneer ons leef tussen mense, dat die hele wêreld om ons se morele standaard net gelig word. En hierin val baie keer kinders van die Here, want ons dink ons is uit genade gered en dit is so, maar ons lewe, morele, etiese lewe wat eintlik baie vlak is. Jy weet, ons laat ons standaarde val tot op die wêreldse bot, rock bottom, soos wat hulle is. En Jesus sê hier vir sy disippels, nee, julle het 'n invloed, net julle wees hoe julle leef, het 'n invloed op mense rondom julle, om hulle standaard van lewe te lig. En hoekom dit so belangrik is, dis nie dat ons gered word deur ons werk of gered word deurdat ons eties moreel leef nie, maar juist dit beskerm die wêreld dat hy net heeltemal uit mekaar uitval. En so elkeen van ons het 'n opdrag om te sê, om te leef op so 'n manier dat ons sout is in die manier waarop ons leef, sodat die standaard van lewe om ons ook gelig word. Ek kan nogal onthou jy kry dit baie keer byvoorbeeld as jy by mense in 'n woonbuurt leef en een nou besluit om blomme te plant byvoorbeeld die somer. Hy plant blomme, hy sny sy gras. Eers skielik kyk sy buurman na hom en dink eers like dis 'n goeie idee en sy gras begin gesny word en hy plant blomme en so word die hele buurt net 'n beter plek omdat iemand besluit het om hulle tuin skoon te maak en hulle tuin te verfraai. En iets daarvan kry ons met hierdie beeld is julle is die sout van die wêreld. Wat doen die sout? Dit bewaar dat die vleis nie vrot word nie, die kos nie sleg word nie. En so julle manier van leef het 'n onsigbare effek op die mense rondom julle om die standaard van lewe op te lig. So dis die een ding. Die tweede ding is die lig, die uiterlike leef. Dit is meer 'n uiterlike leef met wat gepaard gaan met goeie werke. Dis duidelik dat Jesus dit sê. Die manier waarop ons leef, die goeie wat ons doen, is soos 'n lig wat skyn. En dis nie ons lig nie, dis God se lig wat deur ons skyn. En dit het 'n effek op die wêreld om ons. Dit verlig die wêreld. Dit is 'n lig soos in die duisternis. Ons doen dit vir die Here en ons doen dit vir hom sodat die lig gaan skyn van sy heerlikheid. Nou hier is 'n interessante ding. En op 'n ander gedeelte sê Jesus ook 'n interessante ding. Hy sê wees barmhartig soos julle hemelse Vader ook barmhartig is. Ons verteenwoordig 'n Vader wat barmhartig is aan die goeies en die slegtes. Hy sê hy laat reën op die goeies en die slegtes. En die lig van die evangelie, die lig van Christus se redding in ons lewens, ook die vreugde waarmee ons leef in hierdie lewe, skyn 'n lig om iets te sê van wie ons hemelse Vader is. Nou kom ek sê gou vir julle iets. As ons teruggaan en sê vir mekaar, het ons 'n invloed op ons wêreld om ons? Het ons 'n invloed? Dan baie keer sê mense, ek weet nie of ek 'n invloed het nie. Nou kom ek lees gou weer vir julle wat Paulus skryf. Paulus skryf in Kolossense en hy wil hê ons moet verstaan nie dat die gees wat in ons woon 'n ongelooflike gees is. Dis 'n persoonlike gees. Dis een van die drie eenheid,
Maar die krag wat hierdie gees in ons uitoefen, het 'n geweldige uitwerking op die wêreld rondom ons. Die evangelie kan nog steeds mense se lewens verander. En hier is die ding wat hy sê. Hoor wat sê Kolossense 1 vers 29. Hy sê hierso, Kolossense vers 28. Hom verkondig ons deurdat ons alle mense met alle moontlike wysheid onderrig en leer, sodat elke mens tot geestelike volwassenheid in Christus kan bring. Daarvoor span ek my ook in en berywer ek my met die krag wat hy gee en wat kragtig in my werk. Hierdie verstaan dat die gees van die Here kragtig in jou werk is seker een van die belangrikste verstaane van die Bybel is dat dit nie jou krag is nie. Dit het nie te doen met jou nie. Dit het te doen met die gees wat in jou is. Maar dis 'n besef wat jy moet hê dat wanneer jy praat, wanneer jy leef, het daai 'n geweldige uitwerking op die mense rondom jou. Anders verval ek in hierdie ding van jy weet eintlik hierdie vals nederigheid wat baie Christen het, van, ek weet nie of ek het kan doen nie, verstaan jy? Nee, jy kan dit nie doen nie, aanvaard dit, maar die gees wat in jou is, werk kragtig deur jou. Blaai gesaam my na die volgende gedeelte, Efesiërs 3 vers 20, staan na die volgende, jy kry Galasiërs, en dan kry jy Efesiërs, nou kom ons lees gauw Efesiërs 3 vers 20, bid Paulus vir hierdie gemeente, en wat bid hy vir hulle? As hy sê in vers 20 die volgende, kom ons lees van vers 19 af, is dit reg, van vers 19, mag jylle sy liefde ken, die liefde wat ons verstand te boven gaan, en mag jylle heeltemal vervul word met die volheid van God, aan hom wat deur sy krag wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer toe in die kerk deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid. Hoor wat Paulus sê, aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Hy kan nog meer doen as waarvoor jy bid. Jy bid miskien vir iets, jy bid miskien vir iemand, maar die krag wat God in ons werk deur sy Heilige Gees wat in ons leef, is kragtig, meer kragtig om te doen as wat ons kom bid of dink. Verstaan jy dit? Dat die lig wat in jou skyn so helder is, dat het een effect kan hê op een duister wêreld wat soekend is. Die evangelie wat ons verkondig, het nog steeds die kragtige werking, en wat die duivel wil wegneem van die kerk in hierdie tye ook, is om te dink dat ons nie invloed het nie, dat daar geen uitwerking op ons lewens is nie, dat daar geen uitwerking op die evangelie is wat ons verkondig nie, nie daar is, elke keer as ons die naam bely van Jesus, elke keer as ons vertel wie hy is en wat hy gedoen het, dan is ons besig om 'n saad in die grond te sit, wat kragtig is, wat deur die hardste grond kan breek. Ons is die lig, omdat hy in ons die lig is. Nou hier is die ding, as Jesus hier skryf in Matteus, as ons saam weer terugblaai na Matteus, in hierdie gedeelte in Matteus 5 oor die lig, en hy sê, jylle is die lig vir die wêreld, die stad wat op die berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek een mens nie een lamp op en sit dit onder een emmer nie, maar op een lamp staan en het gee lig vir allemaal in die huis. Ek wil bykie op hierdie oomblik net gesels oor wat is die maat emmers, waar onder ons lig betekens skyn. En dit is amper die onmoontlike moontlikheid. Die onmoontlike moontlikheid is wat Jesus sê, kan een stad wat op een berg is, dit wil sê, kan die kerk wat op Christus gebou is, weggesteek word, kan sy lig weggesteek word. En is dit so dat jy een lamp vat, nou die kerk is die lamp, jy hoor het in openbaring, waar hier die selfde beeld gebruik word door Johannes, as hy sê, die kerk is die lamp, is op die lampstaander, is die kerke gebou, is op Christus geplaas. En dan sê hy, kan nie onmoontlik en moontlik word, dat stad weggesteek word? En is dit so dat jy een maatemmer vat, en jy sit een kers onder een maatemmer? Ek wil praat oor die drie maatemmers wat ek dink op hierdie stadium in die kerk is sigtbaar, hoe ons lamp betyker onder maatemmer wegsteek. En die eerste ene daarvan, hoekom steek jy die lig weg? Hoekom sou jy die lig wegsteek onder maatemmer? Wel die eerste natuurlik die obvious ene is dat jy nie uitgevang wil word nie. En hier is die ding, elke ding in jou lewe vandag, wat jy wil wegsteek vir die Here of vir ander mense, is die maatemmer in jou lewe.
En dis so, dis die sonde, as ons dit so wil noem. Dis die maat en elke liewe ding, maak nie saak hoe klein dit is nie. Miskien is daar ding in jou lewe op hierdie stadium wat jy geweldig oor skaam gaan wees as mense dit moet uitvind. As mense moet uitvind, dit is eintlik wat jy gedoen het of gesê het of dis waarmee jy besig is, dan gaan jy verskriklik rooi raak in jou gesig. Elkeen van daai goeders wat jy probeer wegsteek is 'n maatemmer wat jou lig verdoof, wat die lig verdoof, wat die gees bedroef in jou lewe. En dis die ding waarmee ons moet deel. Nou hier's die interessante ding. Dis nie dat die sonde dat ons swakheid ons lig verdoof nie, want ons almal doen sonde een of ander tyd in ons lewens. Dis dat ons dit wil wegsteek, wat maak dat ons 'n emmer daaroor plaas. Want tot my swakhede kan 'n lig wees vir God se heerlikheid in my lewe. Paulus sê hy roem oor wat? Hy roem oor sy swakhede. Hoekom? Want dan is dit nog meer sigbaar dat dit God se werk is wat in hom leef. Dis die ding, 'n Christen, as hy geval het, is hy nooit bang om eerlik te wees daaroor om oop te maak nie, want juist dit bewys God se heerlikheid en sy genade en sy vergifnis, laat dit nog helderder skyn. Dis wanneer daai ding wat jy doen en die trots in jou laat opwel en jy wil het liewerste vir mense toemaak en jy wil het wegsteek en jy wil voortgaan daarmee deur dit weg te steek, wat dit 'n maatemmer word. Dis nie dat ek swak is en val en erken ek is verkeerd en dit bely nie, want dit maak die lig nog helderder skyn. Dis wanneer ek daai ding wat swakheid in my lewe is, probeer wegsteek. Wanneer dit 'n maatemmer is wat oor my lamp geplaas word. Hier's wat C.S. Lewis sê, hy sê 'n interessante ding. It does not matter how small the sins are. Hy sê, dis die Screwtape Letters, die boek wat hy skryf, die Screwtape Letters en die een demoon praat met die ander een, en dan sê hy, it does not matter how small the sins are, provided that their cumulative effect is to edge the man away from the light and out into the nothing. To edge the man out of the light into the nothing. En dan sê hy die volgende, hy gaan aan met hierdie beeld, dan sê hy, jy hoef nie 'n ou te laat moord pleeg, om hom op 'n slippery slope toe hel te sit nie. Dis net 'n cumulative klein goeters. As dit is dat 'n drank miskien dit kan doen, of dobbel dit miskien kan doen, of wat ook al dit mag wees, verstaan jy, ek wil nou nie sondes hier noem. As dit is dat dit klein goedjies is, wat hy homself regverdig, hy hou dit 'n bietjie weg, hy beweeg al hoe verder weg van die lig af, want hy wil dit weghou van mense af. Dit sal ook doen. Jy hoef nie moord te pleeg nie. Jy hoef net hierdie klein goeters te doen wat hom al hoe meer weghou van die lig af en wat hom al hoe meer druk in die duisternis en in die nothingness nie. En daarom wil ek vir julle sê is dat die lig wat ons skyn is ook baie keer ons swakheid as ons dit na vore bring. Die lig van Christus se heerlikheid, die lig van die evangelie is wanneer ons erken dat iets gebeur het en ek geval het. Juist daai swakheid laat die lig helderder skyn. Kom uit in die ope. Die tweede een is maatemmer wat ek dink ons gebruik is. Onthou die duisternis hou nooit van die lig nie. Hulle gaan nie hou van die lig nie. As jy jou lig laat skyn, dis soos 'n ou wat braai in sy oë kry as jy op die snelweg ry of op 'n pad ry, jy weet as 'n ou braai dan flash ons vir hom vir sy wat dit skyn so in my lig. En baie keer as 'n kind van die Here leef, net sy lewe alleen, net sy lewe is soos 'n helder lig wat skyn in die duisternis. En mense wat in die duisternis is, hou nie van hierdie lig nie, want dit openbaar wat? Dit openbaar hulle eie swakheid. Dit openbaar hulle eie valse hulle karakter. En dis hoekom wat interessant is van iemand wat in die lig lewe baie keer. As ek dink aan mense wat in die lig lewe, dan dink ek myself baie keer, jy weet, kla hulle my lewe aan. En dan kan ek nie praat oor wat hulle sleg gedoen het nie, maar wat ek kan doen is ek kan hulle karakter aanval. Wat die wêreld natuurlik doen. Hoor wat sê 1 Petrus 3 vers 16 oor dit. Hoor 'n bietjie, blaai gou saam my 1 Petrus 3 vers 16. Is hier agter in die Bybel, net voor die Johannesbriewe kry jy 1 Petrus. En dan sê hy die volgende, 1 Petrus 3 vers 16, hy praat oor mense wat kwaadwillig aan hulle iets aandoen. Vers 13, wie sal julle kwaad aandoen as julle julle beywer vir wat goed is? Maar selfs as julle sou ly omdat julle doen wat reg is,
moet julle dit as 'n voorreg beskou. Moenie vir mense bang wees of julle laat afskrik nie. Moenie julle lig ophou laat skyn omdat mense kwaad is vir julle nie. Hy sê die volgende, in julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lê, maar doen dit met beskeidenheid en met eerbied vir God. Sorg dat julle gewete skoon bly, sodat die wat julle oor julle goeie lewenswandel in Christus belaster, daaroor skaam kan kry dat hulle kwaad van julle gepraat het. Wie wat is interessant, partykeer is jy so geïrriteerd met iemand. Iemand, hulle dink hulle is beter as ek. Hulle dink hulle doen beter as ek, verstaan jy? So jy kan iemand se karakter aanval, maar op die einde van die dag, dan besef jy hulle lewe is reg en joune is nie. En daarom moet ons nooit 'n handeklap probeer verwag van die wêreld, asof die wêreld 'n handeklap vir ons lewenswyse gaan gee en sê, "Oh, julle doen so mooi, kyk hoe mooi leef hulle, jene, dis wonderlik." Nee, want daai lig skyn op hulle lewe en hulle dink, "O, oh, dit was nie goed op my lewe nie." En wat doen so 'n persoon altyd? So 'n persoon kom sê, jy weet, wel hulle probeer net beter wees. Of weet jy wat, ek weet ook, hulle het ook maar geraamd in die kas iewers, verstaan jy? Dis al wat hulle kan doen, hulle kan nie jou lewenswyse afskryf nie, maar hulle kan jou karakter probeer aanval. En dis presies wat hulle gedoen het met Jesus, natuurlik, Johannes, as jy blaai na Johannes 1, dan skryf Johannes hierdie volgende woorde, hy sê, Jesus het gekom as die lig en lewe vir die wêreld. As jy gou saam met jy na Johannes 1 toe blaai, dan staan daar die volgende, Johannes 1, skryf Johannes die volgende. Hy sê, in hom was daar lewe, vers 4, in hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense, die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Maar hier staan het, hy was self die lig, vers 8, hy praat oor Johannes die Doper, hy sê, hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig, die ware lig wat elke mens verlig was aan die kom na die wêreld toe, hy was in die wêreld het deur hom tot stand gekom en toch het die wêreld hom nie herken nie, hy het na sy eiendom toe gekom en toch het sy eie mens hom nie aangeneem nie, hoekom nie, want hulle werke was in die duisternis, hulle wou nie lig hê nie, want hulle werk was in die duisternis. Dis hoekom die fariseërs so kwaad vir hom geraak het, want hulle het opgehou asof hulle die lig is, en hulle swakheid het hulle probeer wegsteek, hulle sonde het hulle probeer wegsteek, en daarom toe Jesus sy lig skyn op hulle lewe, in die manier waarop hy leef, en mense begin hou van hierdie ware lig wat kom skyn, het hulle hom aangevat, en het hulle sy karakter aangevat, want hulle kon nie sy lewe aanvat nie, maar hulle kon sy karakter aanvat. En sê, eindelijk is hy van Beelzebul, hy is van die duivel beset, of hy dink hy is beter as hulle, of hy laster teen God. Want hy kon nie sy lewe weerspreek nie, maar hy kon sy karakter aanval. En hier is die groot ding, ons as kinders van die Here moet altyd ons lig bly skyn. Maak nie saak wat gebeur nie, ook in ons swakheid, ons erken dat ons swak is, ons erken dat ons val. Maar hier is die ding, ons gaan ons lewe leef in die openheid, ons deur gaan altyd oop wees, ons deur gaan altyd van ons lewe gaan oop wees, om te skyn, en op dit gaan ons staan en val, want dit is sy lig wat deur ons skyn, dit is nie ons eie lig nie, dit is sy lig. Die derde een, en die derde maat, maar ek dink hierdie is nogal verskrikkelijk relevant vir ons tyd, die kerk verloor haar lig, as sy relevant wil wees, die kerk verloor haar lig, as sy relevant wil wees. Nou hier is die interessante ding, Andrew Clavin, hy is by die Daily Wire, is hy een van die ouens wat repliek lewe op die politiek en so, hy sê, as die kind van die Here, hy sê die volgende nou die dag, hy sê, where can I find a church that preaches the word? Hy sê, hoe moeilik is dit? Hoe moeilik is dit om 'n kerk te vind wat net die woord sal preek? Wat nie politiek sal preek, wat net die woord sal preek? Of het nou konservatief of liberaal is, ek soek net die woord wat gepreek sal word. En hier is die ding, die kerk probeer relevant wees in sy tyd, en daarom vat hy die talking points wat die wêreld op is, en hy is besig om daaroor te praat. En my broer, my sister, ek wil vir ons hier vermaan in hierdie oggend, vir myself vermaan, is dat ons moet versigtig wees, dat ons deur sosiale media, wat ook al, ingesleep word in talking points waaroor die wêreld praat. Die kerk word nie geroep
om talking points van die politiek of wat ook al aan te raak of te praat oor nie. In fact, as jy al Paulus se lewe se briewe lees en Johannes en Petrus se briewe lees, dan kom jy agter hierdie ouens het weggebly van die politiek, want hulle het gekom om een ding te verkondig, Christus en hom as die gekruisigde. Hulle is nooit ingetrek in die politiese agenda van hierdie wêreld nie, want solank die politikuste agenda het, wil hulle verdeeldheid saai. Hier is die ding wat interessant is, dis besig om te gebeur reg voor ons oë in hierdie tyd. Die politiek en die agendas van hierdie wêreld is besig om die kerk te verdeel en dit gaan nie eers oor die evangelie nie. Hoe hartseer is dit? Dit is nie eers oor die evangelie nie. Dit gaan nie eers oor die woord nie, maar dit gaan oor agendas wat van buite af kom in die kerk en die kerk dink hy moet hierdie agendas moet hy dryf om oor iets sê. Nou die dag stap Pieter in een van my gesprekke weer en ek het 'n opinie en ek is nie bang om hom te gebruik nie. Hy stap in een van die gesprekke wat ek het met iemand en het gaan weer oor die vaksines en oor COVID en so. En hy loop so in die gesprek en toe hy so inloop, toe draai so om in sy woorde, toe hy so omdraai, toe sê hy, nee, hy het al hierdie storie gehoor. En hy slaan my soos 'n koue water wat oor jou gegooi word. Hier stap my seun weg van hierdie gesprek af. Want hy het al hierdie storie gehoor. En hy is nie meer lus vir hierdie storie nie. En vir daai oomblik het ek besef dat ons besig is om ingetrek te word deur 'n wêreldse talking point. En dit bring verdeeldheid en ek dink die Here word nie geëer daardeur nie. Die Here word nie geëer daardeur nie. Die Here word geëer as sy kerk oor hom praat. Kan ek dit weer sê? Die Here word geëer as sy kerk oor hom praat en doen wat goed is in hierdie tyd. Doen wat goed is. Dis interessant. Ek gaan julle twee teksverse gou lees. 1 Korintiërs 2 vers 14. 1 Korintiërs 2 vers 14 sê die volgende. As julle saam met daarna toe kan blaai. 1 Korintiërs 2 vers 14. Skryf Paulus die volgende woorde. Ek dink ons moet dit altyd onthou. Die mens wat nie die gees van God het nie, aanvaar nie die dinge van die gees van God nie. Vir hom is dit onsin. Hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel word. Die mens wat die gees van God het, kan die waarde van alle dinge beoordeel, maar self kan hy deur geen mens beoordeel word. Ja, staan geskrywe, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons het die gedagtes van Christus, ons het die gees van Christus. En hier is die eerste punt wat ek wil maak is, die kerk moet nooit betrokke raak by 'n debat wat polities gelaai is nie. Want die probleem is, die kerk werk nie op daai platform nie. Die kerk werk op 'n nuwe koninkrykse platform. En as hy begin praat, teen die wêreld of teen die politieke stelsel wat gebeur is, jy kan nie geestelike goeders vir iemand gee wat nie die gees van die Here in hom het nie. Hy kan dit nie aanvaar nie. Wat jy moet vir hom bring is die evangelie van Christus. Jy moet nie die kar voor die perde span nie. En die kar voor die perde beteken dat jy morele debatte betrokke raak met die wêreld. Terwyl jy nie Christus bring nie, want Christus bring vernuwing. Dis altyd eers Christus en dan die lewenswyse. Dis nooit 'n lewenswyse of 'n etiese besluit en dan Christus nie. Dis altyd Christus wat my lei tot 'n lewe van dankbaarheid. Dis verskriklik belangrik. En ek dink in hierdie tyd is die kerk besig om die kar voor die perde te staan. Ons is altyd besig om 'n morele debat te voer met die wêreld of mekaar. In plaas dat ons Christus praat en Christus verkondig, want in Christus werk die Gees in ons en dan begin mense die woord lees en hulle werk deur die gees en dan kan hulle verstaan wat God sê. Ek hoor baie keer mense sê byvoorbeeld die volgende, ons moet 'n counterculture wees. Die Bybel praat nooit van counterculture nie, wat hy praat van is 'n nuwe koninkryk. Ons verkondig die nuwe koninkryk en ons leef in 'n nuwe koninkryk. Ons hoef nooit counter enigiets te wees nie. Ons is vir die koninkryk en ons leef in 'n nuwe koninkryk. Ons hoef nie te fight met die politiek nie, ons hoef nie te teenstand te hê teen die politiek nie. Ons lewe in elk geval gaan 'n lig wees wat skyn in die duisternis. Dit gaan genoeg wees.
Daarom met al die gesprekke, denk ek, ons verloor ons lig. Ons verloor ons lig, want ons verloor vir Christus in die gesprekke. En het bring verdeeldheid, wat eindelijk nie verdeeldheid moet wees nie. Kom ek blaai saam met julle na Romeine 14 toe. Romeine 14 sê dit so mooi. Paulus skryf in hierdie gemeente wat besig om uit mekaar uit te val in Rome, want die Jode en die nie-Jode is besig om mekaar te bietjie te fight. Dit gebeur, dit is so oud soos die berge eindelijk, hierdie gesprekke. En dan sê hy in Romeine 14 die volgende. Hy sê, aanvaar die een wat in die geloof swak is, sonder om met hom te stry, as sy opvatting van joune verskil. Een glo, mens mag alles eet, een ander is swak in die geloof, en hy eet net groente. Die een wat alles eet, moet die ander wat net groente eet nie verag nie, en die een wat net groente eet, moet die ander een wat alles eet nie veroordeel nie, want God het hom aangeneem. Wie is jy om oor ander sy bediende te oordeel? Sy eie werkgever sal oordeel of hy goed doen of nie, maar hy sal goed doen, daarvoor sal die Here sorg. Vir die een is die een dag belangriker as die ander dag, vir die ander is alle dae ewe belangrik. Elkeen moet in sy eie gemoed oortuig wees van sy opvatting. Elkeen moet in sy eie gemoed oortuig wees van sy eie opvatting. En hier is die ding wat ek vanoggend vir julle wil sê is, die kerk van die Here Jesus met hom besig hou met die evangelie. Praat met Christus. Hier is die ding, ek wil ban call. Ek wil iets cancel. Ek wil enige gesprek oor die vaksine en COVID cancel vir die kerk. Wat van? Wat van die kerk begin weer die goeie doen en begin weer so leef dat mense kan die dankbaarheid in Christus sien? Wat van die kerk praat oor Christus? As weer by mekaar kom, kom ons praat oor wat Christus gedoen het in hierdie tyd. Ek dink die Here is besig met sy kerk, ons mis dit. Want ons is besig met allerhande debatte in plaas van om te sê, Here, wat is u besig om te doen in die kerk? Wat is u besig om te doen in die wereld? Is God besig met die wereld? Is hy besig om sy lig te skyn in die wereld? Ek dink so, ek dink die kerk is, word sy aandag word afgetrek, dis soos 'n sleight of hand wat die duivel met ons doen. Hy sê, kyk hierso, ons is klein kindertjies wat sy aandag vinnig afgetrek word, terwyl hier 'n ding is wat die Here eintlik wil hê ons moet doen. Ons moet goed doen, ons moet leef vir ons moet Christus verkondig, ons moet evangelie verkondig, ons moet moreel so leef, dat die rest van die wereld om ons gelig word, bewaar word, deur die lewe wat ons leef ook. In plaas van dat ons in allerhande debatte volg, kom ek sê gou vandag vir u, as jy sterf vandag, gaan jy Christus toe? Maak nie saak hoe jy sterf nie, gaan jy die Here ontmoet. Ons is so bekommerd om dood te gaan, vraag is waar toe gaan ons. Glo jy dat hy die opstanding in die lewe is? En leef jy so en leef jy met vreugde ook in hierdie tyd? Ek val verskriklik baie daarin. Nou hier is die gevaar. Die gevaar is dat Jesus sy lig kan wegneem. En dit sê ek nie ligtelik nie, maar ek dink as kruispad, ek wil vra vir kruispad, dis hoekom ek amper vir kruispad wil sê, ons moet cancel hê op enige gesprek, wat mense kan verdeel, wat nie in Christus is nie. Want Christus bring verdeeldheid, verseker, maar hierdie ding behoort nie dit doen nie. En die vraag wat ek vanoggend vir julle wil vra is, wat as die Here ons lig wegneem? En hy sê, maar julle, soos wat hy gedoen het met Laodicea, hy waarsku elke een van die 7 gemeentes, behalwe 2, waarsku hy dat hy hulle lig gaan wegneem. Van sy lig wat skyn. En ek dink sy lig skyn die helderste as ons praat oor Christus. Wees so lig dat mense julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Wees so lig dat julle Vader wat in die hemel is verheerlik word. Dis hoekom ons leef wat ons leef, dis hoekom ons praat wat ons praat, nie sodat mense vir ons hande klap nie, nie sodat ons relevant kan wees nie, nie sodat ons kan wys hoe slim ons is nie. Maar so dat Christus op die einde die heerlikheid kan kry, en al is dit nie in hierdie lewe nie, hier is die interessante ding, al gaan dit nie in hierdie lewe wees nie, dat hulle eendag sal erken, dat Jesus die Here is, ook deur die lewe wat ons gelei het, gaan hulle moet erken, dat Jesus die Here is. So hier is die ding, skyn jou lig in hierdie jaar, skyn jou lig in hierdie moeilike omstandighede, moet nie iets wegsteek in jou lewe nie, moet dit nie onder die maat emmer sit nie, jou swakheid kan ook die lig skerper laat skyn,
tensy jy jou swakheid probeer wegsteek. Nee, maak dit oop. Erken dit, bely dit, stap aan. Die lig van Christus se vergifnis skyn daardeur. Ons hoef nie relevant te wees nie. Ons hoef nie die talking points van hierdie wêreld aan te neem nie. Ons kan praat oor Christus en hom as die gekruisigde. Mag dit so wees. Vader, baie, baie dankie, dat ons in hierdie oggend sommer net vir u kan sê, dat ons u lief het. Dat baie keer het ons maatemmers wat ons oor die lig sit en ons maak die gees wat in ons woon hartseer. En ons verloor iets van die wonderlike, kragtige werking van die Heilige Gees in ons, want ons steek goeders weg. In hierdie oomblikke bid ek vir mense wat hierdie luister, wat sekere swakheid van hulle wegsteek, of wat dit probeer regverdig. Here, mag ons oopkom daarmee, mag ons dit bely, mag ons aanstap, want in dit is daar die lig wat skyn ook in ons lewens. Vader, ons dink aan 'n wêreld wat u so nodig het, en baie keer probeer ons relevant wees in hierdie wêreld en die talking points van hierdie wêreld aanhang, terwyl u ons geroep het vir een ding en een ding alleen. Julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in Judea, in hele Samaria en tot aan die uithoeke van die aarde. En Vader, ons getuienis baie keer grond op 'n klomp talking points wat die wêreld op ons tafel sit. Help ons om stil te bly. Help ons om te praat oor U. En Here, as die lig skyn en mense kla ons aan en hulle sê ons is besig om te oordeel of onsself beter te ag as hulle, mag ons weet dat in ons harte dit slegs genade is, dat ons die lig kan skyn. Ons loof en prys U wat U gaan doen in ons tyd. Dankie dat U kragtig deur ons werk. Dankie dat U kragtig deur elke een wat hier luister en wat U ken en wat U Gees in hulle het, dat U meer kan doen in hulle lewens as wat hulle ooit kon bid of dink, Vader. Dankie dat U lig helder skyn. Ons loof en prys U daarvoor. Amen. Ontvang die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus. En die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees saam met julle wees en bly vandag en môre en totdat Jesus terugkom. Amen.